Goeiemôre julle. Welkom vanoggend by volgende oefening in Setsel. Vandag gaan ons hoofsaaklik fokus op 'n bietjie van ietsie van alles. Ons gaan 'n bolyf beenoefening, maagkorrel stabilizer en ook 'n cardio oefening doen. Die eerste oefening wat ons vandaag gaan doen, gaan ons fokus op die bene. Die bene gaan volgwerk. Ons gaan 'n lunge doen. Gert, ek wil hê jy moet vir my 'n jumping lunge doen. Louise Marie, jy gaan net vir my 'n normale lunge doen. 'n jumping lunge werk as volg. Ons gaan lekker laag afsak, maak seker die bolyf is regop en reguit. Ons gaan opspring, ruil aan die kant so vinnig as moontlik. Louise Marie, jy gaan net vir my 'n lunge doen. Ons gaan vorentoe lunge. Ons gaan terug gaan, bene ruil aan die kant, bolyf mooi reguit. Maak seker so vorentoe gaan, die knie moet nooit voor die toon gaan nie. Altyd regte lyn, bolyf mooi reguit. Julle kan gou begin. Ons sal 'n paar repetisies doen. By die huiskinders fokus my en mik vir 20 repetisies altesaam 10 per kant. Sai, Gert, jy kan so 'n bietjie vinniger gaan na die spoed daarso, die hartloop so 'n bietjie hoër kry. Sai, lyk baie goed. Louise Marie, great, jou vorm lyk baie mooi. Bolyf altyd mooi reguit, lyk baie goed. OK, julle kan maar vir my stop. Mooi. OK, die volgende oefening wat ons gaan doen, ons gaan die hartloop so 'n bietjie hoër kry. Ons gaan begin, ons gaan 'n boude skop net 'n cardio workout doen. So van daar af reguit opstaan, boude raakskop, so vinnig as moontlik, lekker vinnig hardloop. Julle kan altyd gou vir my gaan, min of meer so 20 sekondes lank, so vinnig as moontlik ons die hartloop lekker hoog op kry. Ons sal vir mense by die huis wys, ons kan ook sweet in hierdie studio. OK, 20 sekondes lank, julle kan maar begin. OK. So vinnig as moontlik. Dit lyk goed. Skop die boude raak so vinnig as moontlik. Dit help altyd om die vetverbranding bietjie vinniger te maak as jy hardloop net hoor is. Dis hoekom ons hierdie cardio ook doen saam met die oefeninge. Julle kan maar vir my stop, baie mooi, dit lyk goed. OK, ons gaan gou-gou die maatjies uithaal hierso. Ons gaan twee oefeninge doen op die maatjie. Die eerste oefening wat ons gaan doen, ons gaan 'n tricep push-up doen. Hy werk as volg. Ons gaan seker maak die triceps werk lekker die agterste deelte van jou arm. Ons gaan 'n ladies enetjie doen wat ons op die knieë gaan doen. Van daarso af hande min of meer skouerwyte, lekker laag afsak in 'n push-up. Hou die arms langs jou lyf, lekker hoog op, arms reguit as jy opkom. Daar is die makliker variasie. Die moeiliker enetjie gaan jy op jou voete staan agter, voete lekker wyd vir beter balans. Hou jou arms langs jou lyf, lekker laag af, hoog op, arms heeltemal reguit, bors raak die grond, lekker hoog op, arms reguit. Julle kan vir my omgehou vir my doen. Ons gaan net so 3-4 repetisies van hom doen. Maak dit seker jy sak laag af. OK, julle kan maar gaan. As hy lyk baie mooi, julle goeie vorm. As mense push-ups doen of hierdie close grip push-ups waar die triceps werk, is altyd belangrik om laag af te sak. So in hierdie geval sak eerder laag af en doen minder reps voordat jy halwe push-ups doen. Lyk baie mooi, julle kan maar stop. Baie mooi. Well done julle. Oké, lekker gaan opstaan. Ons gaan nog een oefening doen. Die laaste oefening gaan ons fokus op die core en stabilizers. Dis weer eens die kleiner spiertjies binne in jou maag wat jou fondasie van jou liggaam is. En daarso af, ons gaan afsak op ons elmboog in 'n plank posisie. Hulle noem dit 'n plank of 'n bridge. Van daarso af, lyf lekker reguit in lyn, effens vorentoe op jou tone, stadig vorentoe, stadig terug in hierdie posisie. OK. Julle kan gou vir my gaan. Ons gaan net so 8 reps van hom doen. By die huiskinders mik vir 20 tot 30 reps. OK, hulle kan maar gaan. Maak seker die rug is mooi reg in lyn, fokus in die postuur, maag lekker styf, kontrak die maag. Asai, baie dankie julle. Dankie julle, dit was al vandag se oefening setsel gewees. Baie dankie, ek hoop julle het baie geleer. Hoopelik sien ons julle volgende week. Vir meer inligting, voel vry om my te kontak op olivierjason6@gmail.com.